Welcome to the Paradigm Kids video class. Hallo maatjies, ek het nie gesien julle is daar nie. Ek is net besig om klippies op die tafel vir ons aktiwiteit vandag. I'm busy picking up rocks for our activity today. Let's go, kom. So nou, het ons al ons bietjies vir ons aktiwiteit. So kom ons kyk wat dit is. Wat is hierdie snaakse ding? Kan julle vir my dalk sê? Can you tell me what is this? I think it's a tong. What do you guys think? Ja, dit is 'n tong, nee. It's a tong. Baie mooi. Klap jouself hande. Yay! Kyk, jy's baie slim. En dan het ons klippies, nee. So ons het baie klippies op die tafel. Ons gaan nou 'n lekker aktiwiteit doen vandag. Kyk, wat is hierdie? Kan jy onthou? Dis 'n muffinpan. Jy is reg. Kom ons sê gou-gou 'n bietjie muffinpan. Muffinpan. Nee, it's a muffin pan. Dit sê muffin pan. Baie mooi. En kan jy onthou nou weer wat is dit? It's a tong. So wat ons vandag gaan doen, is ons gaan bietjie tel. Maar ons gaan nie net tel nie. Ons gaan die klippies tel. Soos wat ons dit oorplaas in die muffinpannetjie. So ons gaan 'n stangetjie vat. So ons gaan met elke klippie wat ons uithaal, gaan ons dit in 'n bakkie sit. Maar soos wat ons in 'n bakkie sit, gaan ons tel. So kom ons doen dit gou-gou. Gaan jy saam met my tel? Ja, want anders gaan nou juffrou nie weet waar ek trek. So jy moet my help tel. Kyk, so tel lekker saam. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Hoeveel klippies het ons uitgetel? 12. Ja, baie mooi. Kyk, so now we're gonna put it back. But we're not gonna do it with our hands. We're gonna use the tongue. Hey, okay, let's use this one. Let's see. Now we're gonna count in English as we put it back into the bowl. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Good boys and girls. And just remember, if you struggle at home, if you want to do this exercise, you must not give up the first time. You must keep practicing so that you can do it when the school opens. So wanneer jy sukkel, as jy hierdie aktiwiteit by die huis doen, moenie jy opgee nie. Jy moet weer en weer probeer. Jy moet probeer totdat jy dit reg kry. Onthou jy moet vir mamma vra, sy nie so mooi tangetjie het nie. Dan kan jy vir haar vra vir haar tweezer of vir pappa vir sy braaitang of iets soos dit. En dan doen julle die aktiwiteit. En julle hoef nie net klippies te gebruik nie. Julle kan blaartjies van optel in die tuin of julle kan van julle speelgoedjies vat soos julle diertjies of iets soos dit. So julle moet julle verbeelding gebruik en dan as julle dit doen, dan moet julle 'n video stuur op hierdie groepie sodat ons kan sien hoe oulik julle is. Ons mis julle vreeslik baie. We all miss you so much and can't wait to see you. Bye friends. Bye Mikey.